Welkom by Bergsig se Gebedstuin. Gemeente, u wonder dalk, gebedstuin, waarom tuin? Mens kan mos maar enige plek bid. Of dit by die huis is en of dit binne in die kerk is. Maar die tuin is baie belangrik vir die Here. Ons lees in die begin van die woord en die Here het saans in die aandwind saam met Adam en Eva in die tuin gewandel. Hoe wonderlik is dit nie? En ons is almal vertroud met die geskiedenis van Getsemane en ons Vader se worsteling in die tuin van Getsemane. En daarom was die gebedstuin vir ons 'n droom wat nou eintlik realiseer. Dit het begin by die fontein van lewende water, waar eens 'n windpomp gestaan het. En daarna het die drie kruise gevolg wat vir ons besondere betekenis het. En dit was net moontlik dat hierdie droom sou realiseer, 'n gebedstuin, 'n plek van ontmoeting met die Here, 'n plek waar jy jou worsteling met jou probleme aan sy voete kon kom neersit. As jy een keer by die gebedstuin was, sal u weer en weer en weer wil kom. En dit is ons droom vir Bergsig en sy mense, vir Durbanville en sy inwoners. U kan gerus 'n plan maak en kom kuier in die gebedstuin. Dis die ideale plek om jou hart voor die Here te kom uitpak en om sommer net die natuur te beleef. Jy sal sien die kolganse kom soggens in die fonteintjie drink en hulle vere nat maak. U sal beleef hoe die eekhorinkies uit die bome kom en op die gras speel. En u sal die voorbarigheid van die rooiborsie beleef om te kom kyk wie is in sy tuin op die kerkgrond. Dis 'n absolute moed. Ons nooi u dus, kom kuier. Maar wanneer u kom kuier in die gebedstuin, is daar een vereiste. U moet hier kom stil raak voor die Here. Kom stort jou hart uit. Kom praat met die Here. Maar kom loof hom ook vir die vreugdes wat u beleef en vir al die seëninge wat die Here op u uitstort. Ek sluit graag by Rensia aan. Ek self was maar meestal haar ondersteuner en helper in die tuin. Bergsig het nou 3 amptelike gebedsruimtes. Gedurende kantoorure is ons auditorium en ons gebedskamer beskikbaar vir gemeentelede vir gebed. Maar nou het ons ook 'n tuin daarby gevoeg met die voordeel dat hierdie ruimte 24 uur van elke dag beskikbaar is. Op 'n tyd wat vir u pas, wanneer u dit kan inpas en met die spesiale omstandighede wat daar heers. My droom is dat Bergsig werklik sal bly groei as 'n biddende gemeente. Ek wil u graag uitnooi om van hierdie gebedstuin gebruik te maak. Kom bid, kom besoek dit en kom verheerlik God.